Goeiemôre gemeente, baie welkom by ons erediens vandag. Kom ons begin met die votum en die seën. Here, U het ons lief gehad, U het ons eerste lief gehad en daarom bid ons wees vandag met ons. Gemeente, genade en vrede vir julle van God die Vader, van God die Seun en van God die Heilige Gees. Amen. Ons lees vanoggend die wil van die Here uit Deuteronomium uit, Deuteronomium 10, daarvan vers 12 tot by vers 16. Daar staan, en nou Israel, die Here jou God vra net dat jy hom moet eer. Sy wil moet gehoorsaam, hom moet lief hê en dien met hart en siel. Gehoorsaam die gebooie en voorskrifte wat die Here jou vandag deur my gee. Dit sal tot jou voordeel wees. Die hemel, selfs die hoogste hemel, behoort aan die Here jou God, ook die aarde en alles daarop. En tog het hy sy liefde net aan jou voorvaders betoon en vir julle hulle nageslag uit al die volke uitgekies. Dis nou nog so. Wy jou aan hom en moenie hardkoppig wees nie. Nou goed, ek dink die wil van die Here sê redelik wat hy moet sê, is dat ons gehoorsaam moet wees en dat ons nie ons eie koppe moet volg in wat reg en wat verkeerd is nie. Maar goed, met dit in gedagte kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, ons sê vir U dankie vir 'n nuwe dag. Ons sê vir U dankie dat U vir ons goed is. Ons sê vir U dankie Here dat U ons seën met gesondheid en met dinge wat ons kan doen, dat U ons seën met familie en vriende. Here, U seën ons met alles wat goed is en ons verdien niks. En daarom sê ons dankie, want wat anders Here sal ons vir U kan gee in ruil vir dit wat U vir ons gee. En as ons so bid, dan besef ons net hoe afhanklik ons van U is. En daarom vra ons, wees ons genadig, wees ons elke dag genadig. Heer, ons besef hoe afhanklik ons van U is vir alles wat ons nodig het. En daarom bid ons ook, maak ons oë en ons harte oop, dat ons sal waardeer wat ons uit U hand ontvang. Maar Heer, mag het nie net vir ons bly nie. Mag ons ook dit wat ons kry gaan uitdeel in die wêreld daar buite. Mag ons met vrymoedigheid van U genade en die liefde gaan getuig. Here, wil U ons gebruik daar waar ons 'n verskil kan maak, daar waar U 'n verskil kan maak. En ons bid dit juis want ons lewe in 'n deemekaar tyd. Ons lewe in 'n tyd waar mense nood het en waar mense onseker is, waar Here dinge die wêreld deemekaar is. Here, ons lewe in 'n vreemde tyd waarin ons vastigheid nodig het. En daarom sê ons dankie vir ons geloof, want dis 'n anker. Maar ons bied onsself ook aan om daardie geloof uit te leef sodat hulle wat ons sien iets van U kan sien. En hulle wat U ontmoet ook 'n anker kan kry in hierdie deemekaar wêreld. Ons dra nie besonder hulle aan nie op wat deur 'n moeilike tyd gaan. Here, ons dink aan ons lidmate wat siek is. Ons dink aan familie en vriende wat ver is. Here, ons vra dat al is ons so ver van mekaar af, dat U vandag se samesyn, vandag se boodskap sal seën en dat U iets van U almag en grootheid daarmee sal verkondig. Ons bid ook vir ons kerk. Ons bid vir ons land. Ons bid vir ons wêreld. Om Jesus naam ontwil. Amen. Ons gaan vanoggend dinge so klein bietjie anders doen as wat ek het gewoonlik doen. Eintlik moet ek sê ons gaan vanoggend dinge so bietjie meer tradisioneel doen en eers ons teksgedeeltes lees en ons gaan twee gedeeltes lees. Ek wil hê ons moet net weer Deuteronomium 10 vers 12 tot 16 lees. Dis die eerste gedeelte en dan gaan ons 'n tweede gedeelte lees wat daarby aansluit 1 Petrus 1 vers 17 tot 21. Maar goed, in Deuteronomium 10 vers 12 tot 16 staan daar en nou Israel, die Here jou God vra net dat jy hom moet eer. Sy wil moet gehoorsaam, hom moet lief hê en dien met hart en siel. Gehoorsaam die gebooie en die voorskrifte wat die Here jou vandag deur my gee. Dit sal tot jou voordeel wees. Die hemel, selfs die hoogste hemel, behoort aan die Here jou God. Ook die aarde en alles daarop. En tog het hy sy liefde net aan jou voorvaders betoon en vir julle, hulle nageslag, uit al die volke uitgekies. Dis nou nog so. Wy jou aan hom
en moet nie hardkoppig wees nie. En dan die tweede gedeelte, 1 Petrus 1 daarvan vers 17 af, daar staan, aangezien jylle hom as vader aanroep, wat oor elke mens onpartijdig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van jylle vreemdelingskap in die wereld. Jylle weet toch, dat jylle nie met verganklike middele soos silver of goud losgekoop is uit jylle oorgeërfde sinloose bestaan nie. Inteendeel, jylle is losgekoop met die kostbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder lichaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wereld is hy hiervoor bestem, maar terwille van jylle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo jylle in God, wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het, en daarom is jylle geloof en hoop op God gerig. Ons lees tot sover, dis die woord van die Here. Elkeen wat daarna luister en wat daar volgens lewe, sal geseend wees. Nou goed, ons thema vanoggend is 'n heel ander verhouding. Dis ons thema. Maar voor ek sê waaroor het gaan, wil ek net eers gauw ietsie noem. Dalk 'n paar goedjies noem. Daar is 'n paar baie belangrike vrae in die lewe wat ons onsself maar gerus gereeld kan afvra. En dis ook die soort vrae wat jy net werklik eerlik vir jouself kan antwoord. En ons het juist nodig om hierdie vraag te vraag, want dit het gewoonlik ook 'n groot invloed op ons lewens. Nou, dis vraag soos byvoorbeeld, is ek werklik gelukkig? Of dan, wat maak my gelukkig? Vraag soos, waarvoor moet ek oppas? Wat en wie in my lewe moet ek ook uitskuif? Vraag soos, is ek dieselfde persoon in die openbaar as wat ek in die geheim is, en dan val ek daarmee saam, is ek tevrede met wie ek is? Selfs vraag wat gaan oor wat mooi en wat lelik is, is ook nodig om te vraag, en ons het nodig om eerlik te wees daaroor, want dis die soort vraag wat 'n groot invloed op ons lewens het, so eenvoudig so dit. As jy byvoorbeeld vir my sou vraag, wie die mooiste vrou in die wêreld is, dan gaan ek vir jou antwoord, my skoonma. Weet jy hoekom? Want ons beide sy en my vrou gelukkig, en 'n gelukkige vrou het 'n gelukkige man. Maar okay, dis een van die min grapjes wat ek vandag gaan vertel. Vandag se diens wil ek maar sê, gaan so 'n bietjie van 'n leerpreek wees. Maar goed, een so vraag, wat ons as gelowiges onsself maar gerus kan afvra, en waarvoor ons maar gerus baie eerlik met onsself kan wees, is of jou lewe getuig van die nodige eerbied en die nodige dankbaarheid vir God se groot verlossingsdaad. Nou weet ek, dis 'n baie groot vraag, en as ek dit in ander woorde in gewone taal kan sê, dan is die vraag eintlik maar, as jy na jou lewe kyk, sou jy met vrymoedigheid kon sê, weet jy Here, hier is alles wat ek doen. Hier is alles waarmee ek elke dag besig is, waarmee ek myself besig hou. Here, hier is my drome, hier is my prestasies, hier is selfs my foute en my mislukkings. Ek wil dit alles vir u gee, en ek wil dit vir u gee om dankie te sê vir dit wat u vir my gedoen het. Om dit miskien bietjie meer persoonlik te maak, kan ons iets sê soos, Here, hier is my prestasies, en met my prestasies wil ek dankie sê vir die talente, vir die gawes wat u vir my gegee het, en Here, hier is my mislukkings, en met my mislukkings wil ek dankie sê vir die genade en die krag, waarmee u my elke keer ophelp. Here, ek wil selfs my foute gebruik, om dankie te sê vir dit wat u daai kon geleer het. En waarvoor ek veral wil dankie sê vandag, is dat u bereid was, om al my skuld, al my sondes, op u te neem. Dis waar die vraag eintlik gaan. As jy na jou lewe kyk, en dis 'n belangrike vraag, sê jou lewe dankie, is jy op goeie voet met God? Want hier is die ding, en dis ook waar ons thema vandag aansluit. Elkeen van ons wat onsself gelowiges noem, staan in 'n verhouding met God.
As jy jouself 'n gelowige noem, dan plaas jy jouself in so 'n verhouding. Jy plaas jouself ten minste in 'n geloofsverhouding met God. En elkeen van ons se geloofsverhouding is natuurlik anders en uniek, want dis hoe God ons gemaak het, maar die feit van die saak is, daar's 'n verbintenis tussen jou en die Almagtige. En op hierdie punt hoop ek dat ons besef dat daar in enige verhouding altyd twee persone betrokke is. Twee persone wat in ag geneem moet word. En dis hoekom hierdie vraag so belangrik is. Die vraag oor of jou lewe dankie sê. Want dit gaan wys of jy God in ag neem. Dit gaan wys of hierdie verhouding regtig iets vir jou beteken, of jy omgee vir dit wat God dink, of jy omgee vir dit wat vir God belangrik is. Ek meen, hy neem jou in ag. Hy doen. Hy dra jou belange op die hart. Hy doen oneindig baie vir jou. Gee ons hom ten minste die erkenning vir wie hy is. Nou goed, hou hierdie vraag so 'n bietjie in julle agterkop, maar ons gaan nou terugkom na hom toe. Ek wil net eers gou so 'n paar dinge oor verhoudings oor die algemeen sê. En die eerste ding wat ek dink ons oor verhoudings moet weet, is dat verhoudings, en ek sê so tongenietjies, eintlik selfsugtig is. Nou bedoel ek dit glad nie lelik nie. Ek bedoel dit eintlik mooi. Dink so 'n bietjie daaraan. Hoekom knoop ons verhoudings aan? En hoekom doen ons moeite met ons verhoudings? Is dit nie maar omdat ons iets daaruit kry nie? En moenie my verkeerd verstaan nie. Ek sê nie ons is selfsugtig of ons het net slegte intensies wanneer ons verhoudings aanknoop nie. Maar op die minste is elkeen van ons se verhoudings gebou op een of ander behoefte. Kom ek gee 'n voorbeeld. Dink gou aan jou beste vriend of jou beste vriendin. Hoekom is julle vriende? Kom ons gaan nog so 'n entjie verder terug. Hoekom het julle vriende geword? As julle vriendskap van kinderdae af kom, dan is dit waarskynlik, ek gebruik net maar 'n bietjie my verbeelding, dan is dit waarskynlik omdat julle lekker saam gespeel het, lekker saam kattekwaad aangevang het, en omdat julle saam gevang is en saam raas gekry het en mekaar toe daarna getroos het. Dis iemand, hierdie vriend van jou, jou beste vriend, is iemand met wie jy nog altyd laf kon wees. Dis iemand saam met wie jy allerhande dinge kon deel en saam met wie jy jouself kon gewees het. As dit 'n verhouding is, wat eers later ontwikkel het, dan is dit waarskynlik omdat julle goed oor die weg gekom het, of dalk het julle by dieselfde plek gewerk, dalk het julle iets anders in gemeen gehad, dalk het vreemde omstandighede julle op 'n manier by mekaar uitgebring. En die van julle wat ook getroud is met jou beste vriend, het vertroue en aanvaarding en sekuriteit in daai persoon gevind. En so kan ek baie voorbeelde gee. 'N Verhouding vorm en 'n verhouding groei gewoonlik wanneer twee persone elke behoeftes het wat die ander een kan vul. En dit hoef nie noodwendig altyd dieselfde behoeftes te wees nie, solank elkeen net mekaar se behoeftes binne die verhouding aanvul. Dis soos wanneer een persoon hou van dans en 'n ander een hou van gesels. En wanneer hierdie twee persone dan besluit om 'n aand uit te gaan, dan reël hulle dit so. Hulle reël dat hulle eers gaan koffie drink, eers lekker kuier en dan gaan wals hulle die res van die aand in. En op hierdie manier werk die verhouding. En die tweede ding wat ek wil sê oor verhoudings is dat hierdie reël geld vir alle verhoudings. OK? Dit geld vir vriendskap, dit geld vir familie, dit geld vir werk, dit geld vir liefde. Twee persone wat mekaar se lewens verryk of beïnvloed, want hulle dra by tot mekaar se behoeftes. Die verhouding groei want albei persone kry iets daaruit. Alle verhoudings werk so behalwe een. Ons verhouding met God. Dis die een verhouding wat heeltemal anders werk. En ek hoef dit seker nie te sê nie. Maar ek gaan dit in elk geval sê.
Julle weet dat ons verhouding met God die belangrikste van allemaal is. Nee, julle weet dit. Dis die een verhouding wat moet werk en waaraan ons veronderstel is om die meeste aandacht te gee. Maar het wil ook lyk of dit die verhouding is waarmee baie mense dalk gereeld sukkel. Miskien juis omdat het so anders is. En wat het anders maak, is die feit dat dit die enigste verhouding is wat nie gebou is op en wat nie groei uit persoonlike behoefte nie. In elk geval nie van al twee kante af nie. Wat jy sien, waar mense, waar twee mense in 'n verhouding ingaan en 'n verhouding aan die gang hou, omdat beide iets daaruit kry, omdat beide daarby baat, beide se behoeftes vervul word, gaan God met ons in 'n verhouding in sodat nie hy daarby baat nie, maar ons. Dis die enigste verhouding waar een van die persone wat in hierdie verhouding is heeltemal onselfsugtig is. Heeltemal. En soos ek net genoem het, ek bedoel nie selfsug in 'n negatiewe sin nie. Ek wil eintlik net sê daarmee dat een persoon, naamlik God, nie hierby baat nie. Niks hierby baat nie. Niks. Daar is niks vir God in die verhouding nie. Dink 'n bietjie daaroor. God het geen behoefte wat 'n mens kan vervul nie. God het nie leemtes nie, hy het nie tekortkominge nie. God is sonder gebrek. Daar is niks wat hy by ons kan kry wat hy nie alreeds het nie. En nou is die logiese vraag seker, okay, maar waar plaas dit ons dan? Kan ons dan nog werklik sê, hierdie is 'n verhouding, as dit juis een van die basiese boustene mis? Namelijk, 'n behoefte waaraan elkeen moet voldoen. Want 'n verhouding kan nie werk, as dit ons net van een kant af kom nie. En as ek die Bybel gaan lees, dan vra God mos maar sekere goed van ons, doen hy nie? Ek meen, wat van die 10 gebooie? Wat van gehoorsaamheid? Ons het net daarvan gelees. Wat van die liefdesgebod? Word dit nie van ons verwag nie? Is dit nie iets wat God van ons vra en wat ons vir God kan gee nie? En vir so 'n bietjie agtergrond en om hierdie vraag eintlik mooi te kan antwoord, moet ons miskien teruggaan vir 'n oomblik na die Bybel toe. Sien, vir baie jare het mense geglo dat jy die wet moet nakom om gered te kan word. En ja, God vra van sy volk, hy het nog altyd van sy volk gevra, dat hulle sy gebooie moet nakom. Hy vra gehoorsaamheid, hy gee reëls, maar, en hier is die ding, dis nie vir homself nie. Dis nie dus so dat hy iets daaruit kan kry nie. Dis om ons lewens beter te maak. En of gelowiges dit nou altyd mooi verstaan het, weet ek nie, want waar hy vir die mens die wet gegee het om mekaar daardeur lief te hê, om mekaar daardeur te beskerm en so aan, het mense mekaar eerder daardeur gestraf, mekaar mishandel en mekaar dalk selfs beheer in sekere gevalle. Daar het selfs nog 'n groter ewel ontstaan. Mense het begin dink dat hulle God kan manipuleer met die wet, met sy eie wet. Party dink vandag nog so. Hulle sal dinge sê soos, weet jy, as ek reg lewe, dan moet God my beloon, dan moet God my seën. En as dit sleg gaan met my, dan beteken dit outomaties, ek het iets verkeerd gedoen, want God straf my daarvoor. Dit is hoe God werk. Of hulle kyk na ander mense se lewens en dan sê hulle, jong, jy moet 'n verskriklike sondaar wees, want kyk hier hoe sleg gaan dit met jou, die Here straf jou vir iets. Baie seker daarvan. Gemeente, dis nie hoe God werk nie. Dis nie hoe 'n verhouding met God werk nie. En as ons wil weet wat ons plekkie in hierdie verhouding met God is en hoe dit ons ander verhoudings gaan raak, dan dink ek sal ons eers moet weet waar God met ons staan en sal ons eers moet weet wie hy is. Kom ons lees gou weer 1 Petrus 1 vers 17. Wil jy gou iets wys? En dink 'n bietjie oor wat hier staan. Daar staan:
aangezien jullie hom, dus God, als vader aanroep, wat door elke mens onpartijdig volgens sy dade oordeel, nou kom ons dan eers gegee was. Die gedeelte sê baie duidelik vir ons dat ons in God een vader het, so daar is een verhouding, een sekere verhouding. Maar wat ons dalk nie altyd raak sien nie, is dit wat net daarna gesê word, namelijk dat God oordeel oor elke mens se dade. Met ander woorde, God is ook een regter, hier is nog een verhouding. En wat ongelukkig gereeld in ons geloofslevens en in ons verbintenis met God gebeur, is dat ons net sekere dinge wil raak sien. Ons wil net focus op sekere goed, vir alles wat kom by verhoudings met God. Soos bijvoorbeeld, ons hou daarvan om te focus dat, op die feit dat God ons Vader is. Want God sorg vir ons, God is lief vir ons, ons kan al ons probleme na hom toevat, ons kan bid, al ons behoeftes na hom toevat, hy sal ons luister, hy sal vir ons omgee, hy sal sorg, hy sal ons vergewe. Maar ons wil nie ook sien dat God streng kan wees nie, dat God kwaad kan word nie. Ons wil nie sien dat God ook een regter oor ons kan wees nie. En dis nou hier waar het interessant raak, en hoekom ons vooral een bykie oor die ding moet dink, en vooral moet dink oor waar ons met God staan en waar hy met ons staan. Daar is wel kere waar ons nie omgee as God een regter is nie. En as hy so bykie wil oordeel, en so bykie wil ingryp, en so bykie reg wil het geskiet nie, ons gee nie om, as dit gebeur, wanneer ons te nagekom word, en ander mense gestraf moet word nie. Dan gee ons nie om daar oor nie. En wie julle, dan wil ons weer nie regtig sien, dat God die Vader is, en dan wil ons nie sien, dat God genadig is, en genade bewys aan ander mense nie, vooral nie as die ander mense nie gestraf gaan word nie. Die probleem is, dat ons baie keer na ons verhouding met God kyk, die het dieselfde oe as wat ons na ons ander verhoudings kyk. Dan met dieselfde verwagting, of amper as ek het kan sê, die bietjie selfsug, dat ons behoeftes vervul moet word. Ek dink een van die moeilikste goed vir ons om hier vrede te maak, en dis ook wat hierdie verhouding so anders maak, is dat God in sekere gevalle nie kant kies nie. Hy kies nie dit wat reg is. En dis iets waarmee ons sukkel. Ons as mens kan nie onpartydig wees sodra ons in 'n verhouding ingaan nie, maar dis ook hoekom ons nie soos God sonder behoeftes in 'n verhouding kan ingaan nie. En wat ek daarmee wil sê, is dat wanneer jy in 'n verhouding met God staan, dan gaan het nie oor jou nie. Het gaan nie net oor jou nie. Nog iets waar ons moet gesels, as ons plekje in die verhouding wil verstaan, is die geskiedenis. Ek dink ons moet een bietjie praat oor die geskiedenis. Elke verhouding het een stukkie geskiedenis, met dinge wat gebeur het, wat natuurlijk betekenis aan die verhouding gee, ne? Want dis die dinge wat ons onthou, die dinge wat maak dat mense nader mekaar beweeg, die dinge wat maak dat ons lief word vir mekaar, en mekaar mis, as ons nie na mekaar is, nie. Die geskiedenis help eintlik vorm aan ons verhoudings. En so'n geskiedenis begin gewoonlik wanneer twee mense of eers met mekaar kennis maak of mekaar ontmoet, met mekaar te doen kry. En glo my, ons mense het nogal hierdie herinneringe nodig, sodat ons kan onthou hoekom 'n verhouding kosbaar is. Kom ek sê dit so. Ons gebruik die geskiedenis en hierdie herinneringe van ons om te besluit of een verhouding die moeite werd is om jy aan te gaan. Dink bietjie daarover. Kan goed of sleg wees, maar dan maak het sin, hoekom party verhoudings groei en aanhou groei, en hoekom party verhoudings ophou. Ons het op een stadium in ons leven gaan sit en dink en gesê, weet jy wat, die geskiedenis en wat gebeur het tot nou toe, ek wil aangaan of ek wil nie aangaan. Die feit is net, dit wat ons beleef en dit wat ons onthou,
bepaal tot een groot mate hoe ons verhoudings lyk. Maar as het kom by God, waar hy moet kies of een verhouding die moeite werd is of nie, dan speel jou en my geskiedenis gelukkig geen rol nie. Net sy geskiedenis maak saak, of dalk moet ek eerder sê, sy ewigheid. Dis al wat saak maak. Lees gou weer 1 Petrus 1 vers 18 tot 20. Daar staan, julle weet toch, dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is, uit julle oorgeërfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kostbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem. Maar terwille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Met die kruis van Christus het God gewys dat hy maklik by die geskiedenis verbykyk wanneer hy met ons in een verhouding ingaan. Gelukkig vir ons. Nog een ding wat ons plekkie teenoor God beïnvloed, en ek gaan nou nie veel hieroor sê nie, ons moet ek maar net weer hoor, is dat hy ons beter ken as wat ons onsself ooit sal ken. Jy sien, in die meeste verhoudings wil ons self kies wat die ander persoon mag weet. God weet klaar alles. En die laaste ding wat ons moet besef oor God en ons verhouding met hom, is dat hierdie verhouding alle ander verhoudings bepaal. Kom ek sê dit weer eens in eenvoudige woorde. In die wêreld gaan ons vreemdelinge wees, maar ek meen, so was Christus ook 'n vreemdeling onder sy eie mense. As hierdie verhouding vir jou belangrik is, as jy regtig moeite wil doen met hierdie verhouding, dan kan jy selfs iets soos haat beleef in die wêreld rondom jou. En weet jy hoekom? Is eintlik so ironies. Dis omdat God ware liefde is en ons leer hoe om waarlik lief te hê. In 1 Johannes 4 vers 10 staan daar, werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie. Sien weer eens nie dit wat ons vir God kan gee nie. Maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Hierdie verhouding is gebou op dit wat God vir ons gee. Dis 'n liefde en natuurlik ook 'n verhouding wat niks terugvra nie. Nou om jy af te sluit, wil ek teruggaan na ons vraag waarmee ons begin het. Getuig jou lewe van die nodige eerbied, die nodige dankbaarheid vir God se groot verlossingsdaad. Sê jou lewe met ander woorde, dankie. Dis 'n belangrike vraag. Want in 'n verhouding wat so anders is en waar jy nie iets kan gee om die ander persoon, God, te verryk of in sy behoeftes te vervul nie, in so 'n verhouding is 'n opregte dankie die enigste ding wat wys dat jy graag in daai verhouding wil bly. Amen. Kom ons bely ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria,
wat geleid het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en een ewige lewe. Gemeente, ontvang die Seun van die Here, die God van liefde, die God van genade en die God van vrede, seën jou nou en vir altyd. Amen.